Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons kyk na koning Saul se lewe, maar ons kyk vir hierdie week meer in besonder na die profeet Samuel wat met die volk praat oor die feit dat hulle 'n koning wou hê. Vandag se beginsel is wonderlik in die beginsel van bely jou sonde. Hoor wat gebeur, 1 Samuel 12:19. Die volk vra vir Samuel: "Bid tog tot die Here u God ter wille van ons. Anders sal ons sterf," smeek hulle vir Samuel. "Ons het nou nog toegevoeg tot ons sondes deur vir 'n koning te vra." Samuel antwoord: "Moenie bang wees nie," stel Samuel hulle gerus. "Julle het gewis verkeerd gedoen, maar maak nou seker dat julle die Here met volle toewyding aanbid en dat julle nie op enige wyse julle rug op die Here draai nie." Hierdie beginsel wat ons hier sien, ons het nou al gesien, Samuel waarskei hulle, hulle het verkeerd gedoen. En nou erken die volk dat hierdie is 'n groot ding. Oh, ek weet nie van jou nie, maar ek ontmoet baie min mense wat regtig hulle sonde erken. Ons is allemaal sondaars. Okay, wat doen jy? Ons is allemaal sondaars. Nee, wat doen jy? Wat se sonde speel jy mee, pamperlang jy? Nee, wat, dis ons van 'n werwe, ons is maar almal so, weet, ek kom van my pa of my oupa af, en ek is ook so. Hey, stop, erken jou sonde. Hier sê hulle, ons het nou nog by al ons oortredings, het ons nou nog goed bygevoeg. Hulle is bewus van hulle sonde. Nou, voordat jy depro raak in die story, nou, stop Samuel en sê, okay, solank jy het erken en raak sien en by die naam kan noem, moenie bang wees nie. Dan begin hy weer, want ek het vir julle goeie nuus, God vergewe. Maar dan moet jy ook besluit om van nou af vorentoe te werk aan verandering, te werk aan verbetering. Hierdie is so mooi Bybelse beginsel. Bely jou sonde, bely dit by die naam, nie in die algemeen nie, en vat verantwoordelikheid vir jou sonde, en God sal vir jou genade gee. So kom ons bid saam, as Here, ons wil ons sonde bely, dankie vir genade, en die pad vorentoe stap ons ernstig met die. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ons sondes kan bely. Die skrif sê die Heilige Gees oortuig ons van sonde, oordeel en geregtigheid. Heilige Gees, wys my, waaraan moet ek werk? Wys my wat ek moet bely. Wys elke hoorder nou wat hy moet bely. En Here, dankie as ons ons sonde bely. U is getrou en regverdig om ons van alle ongeregtigheid te reinig. Nooit weer daaraan te dink nie. En ek kan 'n nuwe pad met u stap. Dankie vir 'n nuwe pad in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.